Goeiedag. Ek is besig om vinnig klaar te maak, want vanaand kom daar 'n groepie van die DPS kinders na ons toe. Hulle kom bietjie hierso by ons eet. Ons het vir hulle hamburgers wat ons vir hulle braai en ons bied vir hulle 'n filmaand aan hier by die kerk. En terwyl ek nou besig was om klaar te maak, gou die reëlings te tref en gou net die brood bietjie te sny en reg te sit, het ek dadelik gedink aan 'n gedeelte. Daar teks in my kop geskiet. En dis die teks van Lukas, 'n gedeelte waar Jesus vir die disippels opdrag gee om die menigte te voed. En dan sê hy vir hulle op 'n stadium: "Gee julle vir hulle iets om te eet." Nou, ek wil graag hê jy moet jouself probeer inleef in daai situasie. Hier sit 'n skare van 5000 mense voor jou. Jy het net 5 brode en 2 visse tussen 12 van julle wat skaars genoeg is vir julle. En nou gee jou meester jou die opdrag: gee julle vir hierdie skare mense iets om te eet. Dit klink nie na 'n billike opdrag nie. En 'n mens kan dink wat se besware die disippels nie alles kon uitdink. En toe het hulle maar geluister na Jesus en die brood gebreek en die visse gebreek en dit begin uitdeel. En op die ou end vandag was daar 'n oorvloed, 12 mandjies vol. Wat sê hierdie gedeelte vir jou en my? Gee julle vir hulle iets om te eet. Dis 'n opdrag. En ons kry baie opdragte van God. Ons kry opdragte om sy liefde te leef daarbuiten. Maar ek en jy het soveel beswaar. Soveel keer gooi ons handdoek in nog voordat ons begin het, want dit lyk net na te onredelike opdrag om uit te voer. Ek gaan nou nie weer 'n keer vir my vrou sê ek is jammer nie, want sy vergewe my in elk geval. Ek gaan nie meer tyd spandeer saam met my kinders nie, want hulle waardeer dit. Weet jy wat, ek gaan nie met daai ou by die werk praat nie, want hy is hardkoppig. Hy luister in elk geval nie as ek iets vir hom sê. Hierdie gedeelte vra van jou die bietjie wat jy het te gaan uitdeel. Die bietjie brood, die bietjie vis wat jy het, die bietjie geloof wat jy het, gaan deel dit uit. Dis die opdrag. Gee julle vir hulle iets om te eet. En daar waar jy bereid is om God se wil te doen, bereid is om dit saam met God te waag, gebeur die wonder. Onthou, aan God is alle mag in hemel en op aarde gegee. En hy kan selfs die hardkoppigste mens sag maak en die hongerste mens kan hy voed. Maar waag dit met hom. Waag dit met hom en jy sal sien die wonder gebeur, soveel so dat daar in oorvloed oorbly. Want God het vir ons in oorvloed gegee in sy seun Jesus Christus, het hy baie meer gegee as wat nodig is. Hy het homself prysgegee. Gee julle vir hulle iets om te eet. Vat die bietjie wat jy het tot jou beskikking en gaan deel dit uit. Gaan leef God se liefde, deel liefde uit, vergewe, wees bereid om te dien, om op te offer. Praat met die persoon wat jy dink hardkoppig is. Gaan sê dan weer vir jou vrou, jy is jammer. Waag dit met God. En jy sal sien dat God in oorvloed gee. Gaan deel uit, want dan word dit meer. Mag daar eendag nooit van jou gesê word dat jy te suinig was om uit te deel. Soveel so dat iemand op die ashoop van die lewe sit, omdat jy nie bereid was om vir hom iets te gee om te eet nie. Gaan gee jy vir hom iets om te eet. Al het jy 'n bietjie, al het jy net 5 brode en 2 visse, gaan deel dit uit. Tot volgende week.